dit, ons gaan aan vanavond met een ding wat ons, wat Lena eindelijk oor gedroom het en begin het en gepioneer het. En ons het die voorreg om in te klim op die droom. En het is binge reading the Bible. Die gedachte is dat ons in een baie kort tijd door een klomp goeders door die Bybel gaan loop. En ek sê nou vir die span, ek dink die kern van hierdie ding is nie om die Bybel vir jou te verduidelik sodat jy hom nie hoef te gaan lees nie. Dis glad nie die idee nie. Die idee is nie dat ons vir jou soveel content gee dat jy nie hoef te gaan jou Bybel optel nie. Die idee is juist die teenoorgestelde, om jou nieuwsgierig te maak, om jou een paar goedjies te vertel wat jou opgewonde maak om met die woord uit te kom vir jouself en om hierdie goeders vir jouself te ontdek. So ek wil jy moet by Psalm 1 oopmaak, ons gaan die hele boek van Psalms gou deurlees. Van Psalm 1 af tot en met Psalm 150. Julle is reg vir die aand, nee, tot morgenoggend. Nie, okay, nee, grap somme. So obviously, ons chat vanavond oor Psalms, ons gaan volgende week gaan Stefan bietjie praat oor spreke en prediker en dan het ek die voorreg om oor Hooglied te praat. Yes. Yes, het gaan lekker wees, ons gaan een bykie chat oor die boek wat niemand ooit oor chat nie, en dis ok. En dit gaan my voorreg is om dit te doen, vanavond psalms. Nou, obviously, ons gaan nie door alles kan werk nie, en ons gaan nie eers door al die themas van wat jy in psalms kry kan werk nie, dit gaan net onmoontlik wees, dit is net helemaal te veel, dit is te veel goed om aan te raak, en ek wil net infocus op een ding. My thema wat ek wil opfocus, en ek gaan probeer bly by hierdie een ding vanavond, ons kan in allerhande rigtings gaan, maar ons gaan op koers bly, is die volgende, dis die denke en gebede van God se mense. Ek dink dis 'n kern idee wat in Psalms neergelê word. Nou, Psalms is 'n vrek interessante boek, en ons kan 10-10 net elke Psalm met 3 preke doen. Ons kan 'n hele preekreeks vir 'n jaar lang doen oor Psalms, en nie uit themas uit hardloop om oor te praat nie. Maar die incredible ding van Psalms is, dis hierdie baie, hoe kan ek sê, is 'n groot verskeidenheid themas en emoties wat in een boek ingedruk word. Nou, ek wil 2 dinge doen. Ek gaan vir ons 'n oorsig van die boek gee, lekker flying high, ons gaan oor hom vlieg en so afkyk en kyk wat is psalms. En dan wil ek induik in hierdie een gedagte in. Ons gaan kyk na hoe om met passie en emosie en frustrasie en hartseer en opwinding en geluk en al hierdie verskillende goeders dit te vat en ja te sê vir dit, maar om dit na God toe te vat. Want ek dink dis wat psalms vir ons leer, is hoe om ons wêreld na God toe te vat. Hoe connect ons met die Here, met al die realiteite in ons wêreld? Hoe connect ons met hom, met alles wat om ons aangaan? Ok, is julle reg? Kan ons go? Brandblusser aan, hier gaat hy. Ons gaan info nou stoot. So, daar is 150 psalms, en wie het die psalms geskryf? Kom ek hoor gou. Een van hulle, dankie Anton, mooi, goue punt vir jou. David is een van die skrywers, maar daar is ook klomp skrywers. Dit gaan op die skerm wees. 73 van die psalms is deur David geskryf, so redelik 'n paar. Hy is nog nie, as hy. 12 is deur Asaf geskryf, wat een van die priesters in die tempel was. 11 is deur die seuns van Kora, weet nie wie hulle is nie, hulle is ook priesters in die tempel. Hulle 12 van die psalms geskryf. Heman en Ethan, 2 worship leiers soos ek, wat in die tempel geserve het as worship leiers, en hulle het so paar geskryf. 3 van die psalms is deur Salomo en Moses geskryf. Ek sien ek het Salomo verkeerd gespel. 49 is actually anoniem. Ons weet nie wie dit geskryf het nie. So in die begin van elke psalm sal jy sien, 'n psalm van David, vir die koorsanger op die dientjie van dit en dit en dit. Ons weet nie wat se dientjie dit is nie. En dis okay. Die belangrike ding is om te verstaan dat psalms is nie een ou wat hierdie hele ding geskryf het nie. Dis 'n versameling boeke. Dis 'n ou wat gekom het en 'n klomp verskillende gedigte en liedere van Israel gevat het en saamgebring het in een boek in. Nou, dis vrek interessant as jy blaai na die einde van hoofstuk 41, einde van hoofstuk 72, 89, 90 en 150, sal jy ietsie sien. Die heel laaste vers is vrek interessant. Almal van hulle eindig met ietsie in die lyn van Praise be to the Lord, the God of Israel. Amen and amen. Precies dieselfde op daai plek. En nou, wat vrek interessant is net nadat sy nog ietsie sien. Daar sou staan boek 1. Psalms boek 1. Dan gaan jy aan tot by 41 en jy sien, alright, ons is nou by boek 2. So hy eindig een boek en hy begin 'n volgende. So nie net is dit 'n versameling liedere en gesange en gedigte nie. Dis 'n versameling boeke. So dis 'n boek in 'n boek in 'n boek, en dan is al versameling in die boek. Dis soos Bookception. Het al oor die Inception movie gekyk? Dis soos 'n droom in 'n droom in 'n droom, Inception.
Hierdie is psalms is een boek in een boek in een boek. En dis vir ek interessant, want dis een interessante gedachte om te denken dat de boek van die Bijbel is nie twee gouden tabletten wat in die hemel uitval en boom, daar is psalms. Nee? Ek weet nie of julle ooit twee gedink het nie, maar hoe het ons die Bijbel gekry? Ek denk baie mense dink soos 'n ouwe daar gesit en toe poep en toe pop het net alles in sy kop in. Die realiteit is, hier is een boek wat bij mekaar gesit is. Daar was een editor gewees. Daar was een ou gewees wat die finale draft moes opteken. Hy moes gaan kies wat er liedere sit ons in, wat er gedigte sit ons hier in, wat er los ons uit, hoe organiseer ons hulle. So, ek het een diagram wat ek gaan vir julle wil wys. Dit is basically hoe psalms gestruktureer is. So, hy begin met twee hoofstukke. Psalm 1 en 2. Anoniem, weet nie wie hulle geskryf het nie. En dit praat oor twee, basically twee themas, ons is nie tyd om daarin te gaan nie, maar dit praat oor die Messias wat kom, en dit praat oor die Torah. Ons het gepraat oor die Torah, onthou julle. Die eerste vyf boeke van die Bybel, die Pentateeg is die ander naam vir hom. Torah beteken net teaching, beteken wet, en dit praat basically oor die twee themas. Dan jou vyf boeke, boek 1, boek 2, boek 3, boek 4, boek 5. En daar het ek gevele gesit, min of meer hoe hulle strek. Dan eindig hy daar, een klein oranje deelkie daaronder, met Psalm 145 tot 150, wat die Halleluja psalms is. Begin elkeen met Halleluja, eindig met Halleluja. Vrek interessant, is amper, kan julle sien, daar is struktuur aan hierdie boek. Daar is een intro, een body en een slot. Nou julle die Afrikaanse lese, die, wat is dit, hier sit my vrou, sy gee dit. Wie een brief aan mekaar stel, jy het jou inleiding, jou ek weet nie wat noem jy dit nie, jou lichaam, en jou slot, ja, in jou slot. Hierdie boek is vreselik versigtig aan mekaar gesit. En is my interessant om dit te dink. En as ek hom nog een stapje verder kan vat, ons het die eerste wat ons oor gepraat het in hierdie reeks is die Pentateeg, onthou julle, die vyf boeke en Len het nog baie afgekou, hy het gesê ons gaan allemaal in een aandoen en ons het amper al gekom. Maar dis net te veel. Pentateeg, vyf boeke, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, dan sê, allemaal vergeet altyd die vyfde een. Deuteronomium. Wat interessant is, as jy gaan kyk en jy lê hierdie psalms en die Pentateeg behoor mekaar, dis asof die skrywers bezig is om te sê, hier is een tweede Pentateeg, een tweede vyf boeke. En as jy actually gaan induik, weer eens, ons is nie tyd daarvoor nie, maar as jy gaan induik in die content van die psalms en die type goed waar hulle praat, is dit baie, baie ooreenstemmend met hoe die Pentateeg se boeke gaan. Genesis praat oor skepping. En so ook die eerste boek praat oor skepping, en as jy gaan, tweede boek, selfde, daar is hierdie goue lyne wat jy kan deurtrek. Nou is 'n bold theologiese claim wat daar neergelê word, nee. Die psalmskrywers, die ouens wat hierdie boeke aan mekaar sit, sê basically, hierso is vir Israel 'n tweede wet, 'n tweede lering, 'n manier om julle te leer. Nou wat was die Pentateeg? Dit was Israel se worship 101 handboek, as ek dit so kan stel. Die reëls en wette vir hoe om God te aanbid, is in die Pentateeg gekry. Die bold stelling wat hulle hier maak is, psalms word 'n tweede worship 101 manual. 'N aanbiddingsmanual vir hoe Godse mense na God toe moet gaan met al die goed. As jy gaan kyk in die Joodse traditie, hoe hulle die psalms gebruik het, is vir my verskriklik interessant om te dink, hoe die ouens die psalms gebruik het. Psalms was nie 'n boek wat jy net een keer deurlees en daar het te kom nie. Die psalms het deel geword van die Joodse traditie, waar hulle daagliks aan die psalms geraak het. Hulle het daagliks gememoriseer. By begrafnisse is al letterlik, rooster opgedeel en die familie het beurte gehad om te staan met die psalms en het oor die graf te lees. Hulle het hele psalms geleer van hart af om op te sê. Dit was nie net 'n deurleesboek nie, dit was 'n daaglikse terugkom, want dit was hulle manier van leef gewees. Psalms het hierdie manier van leef geword. Ok, struktuur klaar. Die teaching deel is klaar, ons gaan nou by die hart uitkom. Psalms leer ons vrek baie goeders, maar vandag wil ek fokus op een ding, en is hierdie, hoe om realisties in 'n wêreld te leef, en kom ons wees gegou eerlik, die realiteit waarin ons vandag leef is nie perfek nie. Alles is nie soos het moet wees nie, kan ons gou saamstem daar? Alles is nie soos het moet wees nie, ons sit met 'n vieslike pandemie en ons hoor nou wat mense se lewens omkeer, wat moeilik maak, ons sit met armoede in hierdie wêreld, ons sit met oorloë, ons sit met konflik tussen nasies, ons sit met al hierdie verskillende dinge, ons sit met mense wat sonder werk sit, en ons sit met mense wat nie kan kry wat hulle wil, en al wil hulle dit hoe graag hê. En ek dink, psalms tree in daai wêreld in, en het leer ons hoe om daai staf, die regte staf van die lewe, hoe om dit te vat, te acknowledge,
nie onder die mat in te vee nie, maar hoe gaan ons mee met God, ten spijte van al die goed, al die staf, al die baggage, hoe hanteer, hoe kyk God dan al, hoe moet ons met hom praat oor hierdie goed? Psalm leer ons, en weer eens, ek sê leer, want dit is een tweede Torah, dit is een tweede instruction, hoe om te leef en hoe om te journey met God in die goeie en die slechte tye. Die ding wat ons baie doen is, ons maak baie dinge heilig en ander dinge wereld, nee, ons doen het, sacred en secular. Sekere dinge is Godse dinge. Ons sal het nie so sê nie, maar dis hoe ons baie keer optree, nee. Wat het Ellen vanoggend gesê? Iets van heilige beest? Of ietsie? Wat het hy gesê? Sondag is die ou heilige reus en maandag is hy 'n vreselike beest. Ons doen dit. Kerk toe kom is hierdie heilige ervaring en ek moet my beste skoene aantrek en ek moet mooi lyk en ek moet mooi bid en ek moet alles reg doen en as ons as 'n familie saam bid of as ons as 'n familie saam Bybelstudie doen, moet dit hierdie perfekte oomblik wees. En dan sal ander dinge in ons lewe en ek kan ek hierso sê ons werk baie keer word daai ding. Want dis nie 'n heilige ding nie. Dis nie God moenie hier inmeng nie. Dis soos my staf hierdie. Jy kry die heilige goed en hierdie wêreldse goed. En ek dink wat psalms doen is hy leer ons om daai twee dinge by mekaar te kry. Om regtig God in daai goeders in te bring wat nie noodwendig inpas in die heilige prentjie nie. Die goed wat reëel is, die moeilike goed. Psalms leer ons om dit raak te sien en na God te draai in daai goeders. Nou, ek wil van hom kyk na 'n paar psalms. Ek gaan nie weer eens, ons het nie tyd om deur hulle almal te werk nie. Ek wou bitter graag. En ek dink ons sal nog eendag 'n reeks doen wat ons net deur werk. Ek dink dit sal incredible wees. Maar ek wil kyk hoe ons, ek wil hê ons moet kyk na hoe die skrywers van hierdie psalms ongelooflik passievol en ongelooflik eerlik en ongelooflik realisties na die wêreld kyk en na die frustrasies van die wêreld kyk en hoe hulle dit na God toe vat, hoe hulle connect met God oor hierdie goeters. Ek wil hê jy moet jou Bybel oopmaak, ek het dit as prins nie op die skerm gesit nie, want ek wil hê jy moet saam met my journey hier, so op jou foon, haal jou regte Bybel uit, whatever it is, al gegaan uit, as jy hom het, as jy nie het die, gaan doen huiswerk. Psalm 42. En dit is die eerste psalm van die tweede boek van psalms. So, dit is interessant. Ons allemaal ken hierdie ene. Ek gaan vir ons lees, ek gaan julle een lees. As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? My tears have been my food day and night. While people say to me all day long, where is your God? These things I remember as I pour out my soul, how I used to go to the house of God under the protection of the Mighty One, with shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise Him, my Savior and my God. My soul is downcast within me. Therefore, I will remember you from the land of the Jordan. From the heights of Hermon, from the mounts of Mizar. Deep calls to deep in the roar of your waterfalls. All your waves and breakers have swept over me. By day the Lord directs his love. At night his song is with me. A prayer to the God of my life. I say to God, my rock, why have you forgotten me? Why must I go about mourning, oppressed by my enemy? My bones suffer mortal agony as my foes taunt me, saying to me all day long, where is your God? Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise Him, my Savior and my God. Die skrywer van hierdie psalm maak vir ons 'n prentjie. Hy verf vir ons 'n prentjie hierso. So ek wil hê jy moet gou hierdie prentjie saam imagine. Ons almal ken hierdie psalm, so se wils my wat mag, na wat is mag my siel, na u heer. Ons allemaal ken hom, nee? Ons allemaal ken hom, liekie. Maar denk gegoor hierdie, soos een wilsbok wat smag na water, so smag my siel na u. Hy skets hierdie prentjie, dis een bok, ek hou nie baie, so baie van die wildtuin soos meeste van julle doen nie. Skies, dat ek nie so vloek in die kerk nie. Ek sê jammer, Christian. Maar, imagine net hierdie prentjie, dit was hierdie wildsbok, jy kan enige bok maak wat jy wil, en hy is dors, hy is so dors, hy is besig om vinnig asem te haal,
Hij is zo, so boos, die woord pant, wat hulle daar gebruik, smag, is, as jy hom gaan soek in die woordeboek, sê, it's to breathe with short, quick breaths, typically from exertion or excitement. So, imagine hierdie, ek soek water, ek's dors, ek kan nie meer gaan nie, ek kort water. Dis die prentjie wat hy skets, dis hierdie woestynland, niks water in hierdie, ou is op die punt van dood. Dit is hoe die psalmskrywer smag na God. Hy is desperaat om met die Here te praat. Hoe denk julle gaan dit met hom op hierdie stadium? Gaan goed, nie great nie, nee. Gaan nie great met hierdie ou nie. Was jy al op so 'n plek gewees wat jy net soos, die Here is net so nêrens, jy het hom al vir so lank nie gehoor nie, al so lank wat jy soek na hom en net niks, dat jy is angstig, jy is letterlik angstig, daar is hierdie ding achter in jou kop, jy kan nie, ek kort hom, ek het hom nodig, maar ek kry hom nêrens nie, en wat kan ek doen, hoe gaan ek by hom wees, kry die prentjie, dis die prentjie wat hy skets, hy sê sy siel smag na God, die Hebreëse woord daar nefesh, beteken soul, living being, life, the self, person, my desire, my appetite, my emotion and passion, so basically, alles, my alles smag na God, my lichaam smag na hom, my siel smag na hom, my emoties smag na God. Intense prentjie. Hy sê op een stadium, as I pour out my soul to God, soos wat ek my siel uitstort voor die Here. Ons een ander deel in die Bybel, 1 Samuel 1 vers 10 tot 15, wat hy sê, dit praat van Hanna, en sy kan nie swanger raak nie, en sy gaan na die tempel toe, en sy smeek die Here, en hoor die selfde type taal, wat Hannah gebruik, in her deep anguish, Hannah prayed to the Lord, weeping bitterly, soos 'n wildsbok, wat smag na water, and she made a vow, saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's misery, and remember me, hoor julle, sy, God het so lang klas met my gepraat, ek wonder of hy my nog onthou, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. And she kept on praying to the Lord. As she kept on praying to the Lord, Eli observed her mouth. Hannah was praying with her heart, and her lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk, and he said to her, how long are you going to stay drunk? Put away your wine. Not so, my Lord, Hannah replied. I'm a woman who is deeply troubled. I've not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul to the Lord. Jy sê dalk nou, dis ek daai. Jy sit ook vanaand hier en jy sê, ek het hierdie begeerte in my. En dalk besef jy dit nou vir die eerste keer, dat jy daai begeerte het, want dis die ding met die begeerte vir God, dit verdwyn so half bietjie in die agtergrond in, met al die staf wat ons mee besig is. Ek weet nie of dit vir julle ook so is nie, maar vir my is dit so, dit raak net hierdie amper wroeging in my. Ek kan dit altyd identifiseer nie, dis hierdie rowwe waters binnen my hart, ek kan dit nie mooi verduidelik nie, ek probeer die terminologie kry, maar ek dink jy kan hoor wat ek probeer sê, dis hierdie onderliggende, constante angstigheid, want jy het God nodig, jy het nie een lekker maaltijd nodig nie, jy het nie een bietjie rus nodig nie, jy het God nodig, en dalk sê vanavond, dis jy daar, dalk is dit nie, jou begeerte nie vir God nie, maar dis iets anders in jou leven wat jy mee sukkel, een frustratie, iets wat jy al vir jare hom voor vra, iets wat jou oorweldig, dalk is dit jou werk, dalk is dit, ek weet nie wat dit is in jou leven nie, iets wat jou verskriklik hartseer maak, dalk is dit net hierdie pandemie, wat jou angstig maak, dalk is dit net dit, dalk soek jy al so lang inspraak op iets in jou leven, dalk is daar 'n besluit wat voor jou lê, en jy vra vir die Here vir jare vir die antwoord, en dit voel net asof hy nie praat nie, dalk in die worship staan jy hier, en ons sing hierdie woorde, God Almighty, you've called my name, en jy dink, nie vir my nie, hy het my nie geroep nie, ons sing, I am a child of God, en jy sing dit, en jy soos die woorde is op die skare, en jou woorde in jou mond volg die woorde, maar diep in jou hart is al hierdie stuk wat sê, yes, ek sing dit, maar ek glo dit nie, ek het nog nooit beleef dat ek sy seun is nie, dat ek sy kind is nie, dalk sing jy saam en jy glo dit nie, dalk vra jy nou soos wat die psalmskrywer sê, wanneer kan ek ontmoet met God? Dalk sit jy sondag na sondag hier en jy sien allemaal worship, dis my story, dat was so tyd in my leven wat ek op sondag in die kerk sit en ek allemaal om my ontvang woord en allemaal is besig om die Here te beleef en is hier die amazing oomblik en jy sien, jy kan ons sien as iemand rarig worship, jy kan het net sien, ek love al oomblik, as ek kan sien, iemand is net hulle en die Here, niks anders plan nou nie.
Maar dalk sit jy en jy kyk na die mense en jy sê, maar wanneer is dit my beurt? When can I meet with God? Dalk het jy al soveel keer by God uitgekom, soos Hannah daar by hom uitgekom het en jou siel vir hom uitgestort het. Ek onthou daar was een aand, ek dink ek was tweede jaar gewees, wat ek so, ek kan nie eens onthou wat ek gesoek het nie, maar daar was hierdie begeerte in my, diep begeerte vir ietsie. En dit was letterlik 'n oomblik wat ek vir die Here gesê het vanaand. is dit ek en u? En ek onthou so, ek het vir ure daai aand op my knie deurgebring en hom gesmeek, letterlik gesmeek vir dit. En net niks. Dalk sit jy vanaand, dalk sit jy en jy het al soveel keer by hom uitgekom en net niks. Dalk onthou jy 'n tyd wat God jou gehelp het. Jy sit dalk vanaand hier en soos wat ek praat, word jy herinner aan 'n tyd wat God wel met jou gechat het en wel vir jou gegee het wat jy wil hê en jou begeertes en jou wroeging en jou frustrasie binne jou kom aanspreek het. Soos die psalmskrywer doen dit self en hy sê op 'n stadium I remember how I used to go to the house of God under the protection of the mighty one with shouts of joy and praise among the festive throng. Dalk is dit jy. My vraag is vanaand, het jy by die volgende deel uitgekom? Ek wil dit gou weer lees vir ons. Luister mooi hoe die respons is, want kom ons wees gou eerlik, hierdie psalmskrywer, die ou wat hierdie skryf, hy vee nie die goed onder die tafel in nie, nê. Dis real. En ek gaan nog 'n paar psalms vir julle lees. Maar hoor gou wat sê, ek gaan gou weer die hele psalm vir ons lees en hoor, luister gou met jou hart na die respons op die frustrasie. As the deer pants for streams of water, so my soul pants for you, my God. My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God? My tears have been my food day and night, while people say to me all day long, where is your God? These things I remember as I pour out my soul, how I used to go to the house of God under the protection of the mighty one, with shouts of joy and praise among the festive throng. Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God. My soul is downcast within me, therefore I will remember you from the land of the Jordan, the heights of Hermon, from the mount of Mizar. Deep calls to deep in the roar of your waterfalls. All your waves and breakers have swept over me. By day the Lord directs his love. By night his song is with me, a prayer to the God of my life. Where he responds, I say to God my rock, why have you forgotten me? Why must I go about mourning, oppressed by my enemy? My bones suffer mortal agony as my foes taunt me, saying to me all day long, where is your God? Why, my soul, are you downcast? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise him, my Savior and my God. Wat ek wil hê jy moet sien vanaand, is die balans tussen hierdie twee woorde. En dis twee baie belangrike woorde, en ek kon nie Afrikaanse woorde kry vir dit nie. Lament en praise. Klaagliedere, wat sê? Kla is letterlik die beste woord wat ek kan kry. En prys. Daar's 'n balans wat die psalmskrywer kry. Ongelukkig wees oor goed is nie verkeerd nie. Dit moet ons mooi verstaan. Ons mag ongelukkig wees. God het ons as emosionele mense gemaak, as emosionele wesens gemaak. Ons het 'n vermoë wat geen ander dier op aarde het om emosies te voel. Ons voel goed. Ek voel baie goed, vir my vrou. Ek het verskriklik baie emosies binne my en dis incredible en dis nie verkeerd om ongelukkig te wees nie, maar wat ons wil sien is daar's 'n manier om dit te doen. Die skrywer hier vra klipharde vrae. Waarom ignoreer God my? Massive vraag. Hoekom is al die mense wat na my kyk, vra al hierdie vraag van waar's jou God? Hy vra klipharde vrae. Maar dan kyk ons na die ander kant van die skaal wat hy sê, I will yet praise him. Put your hope in God, oh my soul. Hy sê vir sy siel, en dis my vraag vir jou vanaand, het jy al by daai volgende deel uitgekom, met die frustrasies? Kom ek net gou sien, wie het nie frustrasies ooit nie? Net gou sien, niemand. Ons lewe in 'n wêreld onder die effek van sonde. En Christus het sonde kom oorwin in sy finaliteit. Maar ons nog steeds 'n daar's 'n krag van sonde wat agterbly. Daar's nog steeds 'n effek van sonde wat hy eendag gaan kom finaal fix as hy terugkom. Maar tot dan is daar hierdie frustrasie, daar's hierdie tension, daar's hierdie die tegniese term vir dit is it already and not yet. Christ has already defeated sin, but he's not yet finished it.
Ons leven in die plek. Diezelfde gebeurt in Psalm 54, lees gegooi. Dis op die scherm. Save me, O God, by your name. Vindicate me by your might. Hear my prayer, O God. Listen to the words of my mouth. Arrogant foes are attacking me. Ruthless people are trying to kill me. People without regard for God. Surely, God is my help. The Lord is the one who sustains me. Hoor julle dit? Lament and praise. Hoekom vervolg hierdie mense my? En in hierdie geval is dit op Psalm van David en ons letterlik mense wat hom achtervolg om soos dood te maak. Dis nie een metafoor nie, dis nie soos een mooi poem wat hy skryf. Die mense is letterlik op pad om hom dood te maak. En hy vraag, hoekom is hierdie mense teen u mense? Hoekom gebeur hierdie slegte goed met my? Ek soek u wil, Vader. Dis kliparde vraag, maar hoor die ander kant. Surely God is my help. The Lord is the one who sustains me. Diezelfde Psalm 140, vers 4 tot 8. Keep me safe, Lord, from the hands of the wicked. Protect me from the violent, who devise ways to trip my feet. The arrogant have hidden a snare for me. They've spread out the cords of their net and have set traps for me along my path. I say to you, Lord, you are my God. Hear, Lord, my cry for mercy. Sovereign Lord, where do you need to respond? Sovereign Lord, my strong deliverer. You shield my head in the day of battle. Do not grant the wicked their desires, Lord. Do not let their plans succeed. Praise and lament, lament and praise. Dit gaan nie oor dat ons moet ophou frustreerd wees en ophou ongelukkig wees oor goed nie. Maar ons een manier om dit te doen en ons een manier om na God toe te gaan met daai goed. Nou, wat beteken hierdie vir ons? Ek hoor al hoe meer gesprekke soos hierdie. Hoor gege of dit vir jou bekend klink. Hierdie land is in sy kanonne. Alles is korrup, allemaal is teen God, Johannesburg is sekulair, hulle is teen God, die mense is teen sy mense, die casinos is oop, maar die kerke is toe. Dis load shedding die hele tyd, nie vanavond nie. COVID spoil al my planne, allemaal by my werk is achterbaks. Ook vir jou persoonlik, God praat nie met my nie, ek smag na hom, ek onthou toe hy nog lief was vir my, ek onthou toe hy nog, toe ek nog kon saamsing en geloof wat ek sê, hy is ver, hoekom praat hy nie? En hier is ons probleem, guys. Ons stop daar. Ek hoor soveel gesprekke, wat ons klaar oor die goed in ons land, wat ons klaar oor die goed in ons leven, maar ons stop daar, ons klaar net. En ek dink wat Psalms ons met challenge is, dat vat ons daai goed ooit na die koning toe. Klim ons ooit in gebed in, en sê vir die Here, Here, hierdie land is in sy kanonne. Dis die type taal wat ek hoor in Psalms. Anton het vroeger vir my gevra, kan ons so bid? Ek glo ons kan. Ek glo ons kan na die Here toe gaan met die volle frustratie in ons hart. Hy is nie bang vir ons emoties nie. Hy is nie bang of omkant gevang deur hoe jy voel nie. Hy is regtig okay en steady genoeg in wie hy is. Hy is, ek is, yes. Hy is regtig steady genoeg om te hanteer wat ook al vir jy bring. Maar kan ons begin hierdie type goeders na die Vader toe vat, na die Koning toe vat. En kan ons begin verander ons taalgebruik oor hoe ons oor hierdie goeders praat. Hoor julle hoe David praat? Hierdie mense is agter my aan. God is my skild. Hierdie mense soek my lewe, die Here hou my veilig. Imagine dit gou jou persoonlike mentaliteit, hoe gaan dit verander? Hierdie land is in sy kanonne, maar God het 'n plan vir my werksplek. Imagine dit wat gaan gebeur? Wat sal gebeur as ons almal soos die psalmskrywers ons issues en klagtes maak en dit vat na die koning toe? Hè? As ons hierdie manier van praat, hierdie manier van bid, want kom ons wees gou eerlik, hierdie is gebede. Gebede wat neergeskryf is en oor gebid word. Wat sal gebeur as jy vir jou siel in die oomblik van jou donkerste nag sê, sit jou hoop in God. En is moeilik, ek verstaan dit. Ek verstaan is moeilik en ek staan maklik hierbo en sê hierdie en glo my, ek kry dit nie altyd reg nie, maar imagine die gemoedsrus wat ons gaan ervaar, as ons in elke oomblik van ons leven kan sê, ek sukkel, maar God is in beheer. En is moeilik, maar God is my hulp. As ons die taal van die psalms kan optel, dit sal incredible wees, as ons met al ons baggage na hom toe kan gaan. En oorgego hierdie, hy is bewus van alles wat ons na hom toe bring. Dit is seker die moeilikste ding wat ek al ooit in my journey met die Vader tegekom het, is die gedachte dat hy klaar weet wat ek na hom toe gaan bring. Dit is vir my baie moeilik. Dit voel vir my dan, hoekom moet ons dan hierdie gesprek?
Dus is jou ooit in een gesprek met iemand gegaan en dan sê jy, "Hoekom wil jy iets sê?" En dan sal jy ook weet wat jy vir my sê. Dit dan sê jy, "Hoe het jy dit geweet?" Okay, end of discussion. Ons weet dit hê nie. Dit werk nie so met die Here nie om een of ander rede. En ek sukkel nog steeds daarmee. Dis vir my weird. Maar weer eens, die psalms wys vir ons. Dink jy Dawid het gesit en dink, "Jesus, die Here weet nie waar ek gaan nie. Ek moet nou vir hom gaan sê, kom gou Here, ek wil gou vertel, hier's mense op pad en ek kort jy help nou." Nee. Die Here is so bewus dat ons sukkel met hierdie goed. Vir jou persoonlik, hy is bewus dat jy sukkel om met hom te praat. Hy is bewus dat jy tyd maak vir hom en dat dit voel, van jou kant af voel dit asof hy nie daar is nie. Hy is bewus van dit. Al voel jy nie hy is daar nie, hy is bewus dat jy so voel. Maar hy bly God, hy bly koning, hy bly in beheer, hy bly die oorwinnaar. Ek wil afsluit met hierdie, ek dink, en as die team my kan join, Aris, julle kan my join. Ek dink, wat die psalms ons wil leer, en ek hoop ek het hierdie huis toegebring vir julle, is dat ons kan met ons frustraties en ons emoties na die Here toe gaan. Daar is een manier om te kla oor goed, as ek het so kan stel. Dit is een gevaarlike stelling daai. Daar is een manier om frustreerd te wees. Daar is een goddelike manier om frustratie na die Here toe te vat. En ek dink, as ons gaan begin na die Here toe kom met die type taalgebruik wat die psalms van praat, as ons na hom toe gaan kom met die type smagging, as ons na hom toe kan kom met die staf in ons werksplek, en die staf in ons leven, met jou kinders, die frustraties wat jy beleef, die staf in jou leven, as jy na hom toe kan gaan, in plaas van om na jou buurman toe te gaan, en net te kla en daar te stop, maar as ons na hom toe kan gaan, ek glo ons gaan regtig verandering begin sien. Nie net in ons eie harte nie, maar in die actual demografiese spasie waarin ons leef. Ek dink jou wêreld gaan verander. En ek dink, ons gaan Alberton sien verander. As ons elkeen net begin bid vir hierdie goed, as ons frustraties na God toe begin vat. Ek dink ons gaan begin sien, as ons hierdie type taalgebruik gebruik vir die psalms, gaan ons sien dat mense vir Jesus ontmoet. Want hulle gaan sien, ons het iets anders aan ons. Ons kla, maar ons het een stuk hoop. En ons het een stuk commitment aan die beloftes van God, en ek dink dit is attractive. Ek weet nie van julle nie, maar as ek van buiten af kon kyk, dit sal vir my aantreklik wees. As ek kan deel raak van 'n family wat nie so erg bekommer oor alles soos die res van die wêreld nie. Wat een stuk hoop kry in hierdie moeilike donker wêreld van ons. Wat teen ons is, kom ons wees eerlik. Ek dink ons gaan sien hoe mense Jesus ontmoet, en ek dink ons gaan sien hoe hulle kerk toe kom om 'n God te aanbid wat in beheer is. Ek dink regtig dis wat gaan gebeur as ons hierdie gaan doen. So, ek wil hê ons moet met 'n song afsluit. Goodness of God. Ons het al baie gesing. Jy ken tien in die woorde van jou, uit jou kop uit. Maar ek wil hê ons moet hierdie doen vanaand. Ons om nie nou jou frustraties en jou baggage agter jou te sit en net vorentoe te kom en te worship nie. Bring het saam. En ek wil hê ons moet in 'n tyd van worship ingaan wat ons net vir die Here kom vra. Vader, ons het hierdie frustraties, maar ons prys U. I will sing of the goodness of God. Dalk sê jy vandag in 'n plek waar jy sukkel om met God te connect, en jy sukkel om sy stem te hoor, en daar's 'n stil tydperk, en jy voel dalk so 'n bietjie angstig oor die feit dat jy so lank lank met hom gepraat het. Jy voel soos daai bok wat smag na water, wat smag na God. En ek wil jou challenge om vanaand hierdie dan, as jy dit nie glo nie, te sing tot jy dit glo. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Verklaar dit. Doen dit. En tel hierdie manier van praat op. En die laaste ding, as jy regtig sukkel, as jy regtig op 'n slegte plek is, en hier is 'n baie persoonlike ding vir my, is in daai tyd wat ek so gesmag het na die Here, was al een psalm wat vir my regtig ongelooflik baie beteken het. Psalm 27. En ek gaan hom net die psalm 27 opsit. Hy is daar op nie. As jy op 'n plek is, en ek voel regtig hierdie net as 'n stuk profetiese woord, iemand het hierdie skrif vanaand nodig, Psalm 27, en wat jy nodig het om te doen, as jy op 'n plek is, wat jy sukkel om met die Here te connect, is om hierdie psalm vanaand, terwyl ons sing, oor en oor en oor te bid, nie te lees nie, te bid. Vat hom, lees hom, en direct hom na God toe. Kan ons dit doen? Ek wil vir julle bid. Vader, ons so dankbaar, dat ons U dien, en dat U in beheer is. Dit is vir ons so groot troos om te weet, jy is nie verras deur waardeur ons gaan op hierdie stadium nie, Vader.
Vader, is niet onbewust van al die moeilijkheden wat in ons wereld is nie. Is niet onbewust van elkeen van onze persoonlijke issues nie, Heere. Ons is niet net nommers vir jy nie, ons is individuen en ons is die kinders, Heere. En jy gee aandag aan ons elke liewe een. En Vader, ek bid vanavond dat elke persoon wat hierdie woorde hoor en wat hierdie liedjie nou gaan sing, dat hulle een stuk van die hart sal beleef. En dat ons hierdie type taal wat die dienaar David gebid het, een man na die hart, Vader, dat ons diezelfde type taal sal optel. En ik bid dat ons dier ons gebede een sterke verhouding sal hê met u en dat u ons wereld sal kom verander dier die manier hoe ons bid, Vader. Ons prys u vandag. Amen.